Goed, ons gaan synonieme behandel. Ek weet nie hoe anders om dit vir jou te verduidelik as om sinnetjies te maak en dan moet jy eenvoudig het maar net gaan leer nie. Ons gaan eers praat van 'n sirkel. 'N Sirkel, die maan, die volmaan lyk asof dit 'n volle sirkel is. In Afrikaans die ander woord is 'n kring. Juffrou vir jou 'n storie lees. Eendag lank, lank gelede lees sy ook vir jou 'n verhaal. As jy by die skool aankom of by die lughawe aankom, het jy ook, wat ons van Engels afgelei het en ek glad nie van hou nie, gearriveer. So aankom en arriveer. Met die coronavirus is daar baie mense wat dokter toe gegaan het. Die dokter is ook, 'n beter Afrikaanse woord, 'n geneesheer. Ons president het amptelike verklarings gemaak, hy doen dit amptelik, van die Engelse woord, weer eens nie, 'n mooi woord nie, officieel. Ek hoop nie dat jou ouers jou moet dwing om Afrikaans te leer nie, nee, dit is glad nie goed nie, dwing is dieselfde as, ook Engels klink soos bietjie soos die Engelse woord, forceer. Soms in 'n klas is daar 'n groot lawaai, 'n groot geraas. En jy moet mooi met jou maatjies wees, jy moet hulle nie vies maak nie. Vies is kwaad. Hoe meer gereeld jy na die Afrikaanse opnames luister, hoe beter gaan jy raak in Afrikaans. So gereeld is dikwels, hoe meer dikwels jy daarna luister. Ek is dol oor sjokolade en sout en asyn, Simba skyfies. Aan die begin, toe ek klein was, was mal oor 'n lelike woord, maar vandag word dit aanvaar, dol oor en mal oor is aanvaarbare sinonieme. Dit is goed as jy vir jou ma kan sê, ek ken amper al my werk, 'n ander manier om te sê, ek ken amper al my werk, is om te sê, ek kry byna al my werk, juppie! Gaan ek miskien hierdie jaar vir Kersfees my groot present kry? Miskien, gaan ek dalk vir Kersfees 'n groot geskenk kry? 'N Lekker een om te vra wat jy maar moet leer is dalk. Want dit is miskien, maar dit is nie die een wat ek wou eintlik sê nie. Ek wou gesê het dadelik. Gaan dadelik na jou kamer toe, as jy maar kaart is, sê sy dit vir jou. Gaan dadelik na jou kamer toe. Onmiddellik, maar onmiddellik is 'n goeie een wat dikwels gevra word, want onmiddellik spel jy onmiddellik. Twee D's, twee L's, ken die spelling. Baie mense maak van openbare vervoer gebruik, soos taksies of huurmotors. Openbare is soos amper die Engelse woordjie weer eens, publieke vervoer. Ek dink ek gaan ongeveer 80% vir die toets kry. Ek dink ek gaan omtrent of byna 80% vir die toets kry. As ek 'n seerower was, sou ek 'n skat probeer opspoor. Met ander woorde, ek sou 'n skat probeer vind. Deesdae bou die mense groot wolke krabbers, dis hoë geboue. So ons sê hulle die gebou gebou of hulle het die groot wolke krabbe of die gebou opgerig. Sien, gebou beteken ook opgerig. En dit kan ook wees 'n gebou, die building. Ek het baie meer van my toets verwag, maar ek het slegs 70% gekry. Ek het net 70% gekry. So wat beteken ook ongeveer. As jy vir jou juffrou sê, ek beloof ek gaan leer, gaan sy sê, ek gaan dit aanteken. Met ander woorde, sy gaan dit neerskryf.
En die laaste enetjie wat ek vandag vir julle wil leer, is tydens. Tydens die corona virus moes ons by die huis bly en een ander manier om dit te sê is gedurende die coronavirus moes ons by die huis bly. Ek het nie aan die begin gesê nie, want ek het net gedink julle weet dit, maar onthou sinonieme is woorde met die S selfde betekenis. As iets konfidentieel is, is dit privaat. Jy sê vir jou maatjie konfidentieel dat jy van Pietie hou. Jy het vir haar privaat gesê dat jy van Pietie hou. En jy het dit slegs vir haar gesê, want jy vertrou haar. Jy het dit net vir haar gesê. Jou maat is jou vriend. Een ander woord vir gedig is 'n rympie. As jy teenwoordig is, is jy by die skool, jy kan ook sê, juffrou, ek is aanwesig. Voedsel is kos, en as jy verward is, is jy deurmekaar.